Hoeveel kere as jy nie in lyn is met dit wat die Here vir jou het nie, kom jy en jy is nie op 'n lekker plek waar dit is nie. En dis hier waar die duiwel kom en met jou mors. Hy kom en hy sê vir jou dinge soos jy's geen Christen nie, man. Is dit wat 'n Christen doen? Is dit hoe jy dinge hanteer? Kyk wat jy doen, man. Jy is 'n gemors. Jy het nog niks verander en jy is nog steeds daardie ou mens wat jy was. En jy begin er te glo, want dis feite, jy het dit nou gedoen. Jy het 'n bietjie uitgetrap. Praat ek die waarheid hierso? Wie was al daar? Almal was al daar, nee. En weet jy wat is die ergste ding? Hy kom en hy gebruik die mense baie naby aan jou. Hy gebruik jou vrou, jou kinders, om vir jou dit te beaam wat jy nou dink. Die duiwel is baie slies wat dit aan betref. Hy gebruik hulle. Waar jy nie, jy kom al klaar, en ek weet nie of julle ook soos ek is nie, ek kruisig my baie sal baie erger as enigiemand anders in my kan kruisig. En hierdie is nie, wat nog hier van die kant af kom, is nie baie goed vir my ook nog nie. En jy probeer fokus hou, maar dit is baie moeilik. Maar ek wil hê jy moet onthou, Klaagliedere 3 vers 22 tot 23. Sy genade is elke dag nuut. So daardie ding wat die vyand kom doen, jou kom herinner aan dit wat jy as 'n vorige mens was, voordat jy na God toe gekom het. Jy is nie meer skuldig daaraan nie. Die Here het vir jou vergewe daarvan. Hy wil net kom steel by jou.